Gesang 219, albei die twee verse. Ons laaste lied, gesang 221, daarvan al vyf die verse. Oh,
Geliefdes, baie welkom in die huis van die Here vanoggend. Ons vertrou dat elkeen ook 'n geseënde hemelvaart sal hê en dat ons ook hier die grootheid van die Here op 'n besondere manier nie net sal sien en sal erken nie, maar ook sal beleef. Ons gaan hierdie tyd van hemelvaart en Pinkster stilstaan en deur die Dordtse leerreëls gaan. So u kan maar die katekisasieboek of die eredienstboek of die toepassing wat die belydenisskrifte in het by die rand neem. Ons gaan vanoggend stilstaan by leerstuk 1 paragraaf 1 tot 6. Vanaand van paragraaf 7 tot 12 en dan sonoggend en aand ook weer verskillende gedeeltes en maandag tot vrydag oor die 9 geleenthede gaan ons dan die Dordtse leerreëls deurwerk. Hoekom? Gister was die afsluiting van die Dordtse synode 400 jaar gelede. Die synode in Dordrecht was gehou van 13 November 1618 tot 29 Mei 1619, 180 sittingsdae wat die synode geduur het. En die Dordtse leerreëls is dan ook by die Dordtse synode is dit opgestel as 'n antwoord op die dwalinge van die remonstrante. En ons gaan met Hemelvaart en Pinkster gaan ons dan aan die hand van die Dordtse leerreëls ook die Dordtse synode herdenk en die Dordtse leerreëls se 400ste bestaanjaar herdenk. Kom ons word stil voor die Here. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig ter ere van die rots van ons heil. Want die Here is 'n grote God. Ja, 'n groot koning bo al die gode. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid, vrede van God onze Vader, Christus Jezus ons Heere, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 48 vers 1 en 3. Psalm 48 is 'n lied waar ons koning in sy grootheid besing en van waar ons ook kan sien hoe dat hy almagtig reis omhoog en hoe hy sy stad die mens ten spyt bevestig tot in ewigheid. Psalm 48 vers 1 en vers 3. Thank you.
ons lees uit 1 Timoteus 1 vers 1 tot 17. Ons tekstvers gaan wees vers 17 en die preek se thema van ochtend is Jesus Christus die Koning voer sy reddingsplan uit. Ons skriflesing uit 1 Timoteus 1, Psalm 47 vers 1, 3 en 4 sittend. Paulus, een apostel van Jesus Christus volgens die bevel van God, ons verlosser, en van die Here Jesus Christus, ons hoop, aan Timoteus, my ware kind in die geloof, genade, barmhartigheid, vrede van God onze Vader en Christus Jesus onze Here. Soos ek jou versoek het, toe ek na Macedonië op reis was, moet jy in Efese wag om sekere persone te beveel dat hulle geen ander leer moet bring nie en hulle nie besig hou met fabels en eindeloze geslagsregisters nie, wat net twisvrae bevorder meer as stichting van God in die, wat in die geloof is. Maar die doel van die gebod is liefde uit een rein hart en een goeie gewete en een ongeveinsde geloof, waarvan sommige mensen afgedwaal en hulle afgewend het na onsinnige praatjies. Hulle wil leraars van die wet wees, alhoewel hulle wat hulle sê of die dinge wat hulle beslis beweer nie verstaan nie. Maar ons weet dat die wet goed is as iemand dit wettiglik gebruik. En as hy weet dat die wet nie gegee is vir die regverdige nie, maar vir die wettelose en tugtelose mense, goddelose en sondaars, onheiliges en ongewydes, vadermoorders en moedermoorders, moordenaars, hoereerders, sodomiete, mense diewe, leenaars, myn ediges, en wat daar anders met die gesonde leer in stryd is, volgens die evangelie van die heerlikheid van die salige God wat aan my toe vertrou is. En ek dank om wat my krag gegee het, Christus Jesus onze Here, en dat hy my getrou geag en in die bediening gestel het, my wat vroeger een lasteraar en een vervolger en een geweldenaar was. Maar aan my is barmhartigheid bewys, omdat ek het onwetend gedoen het in ongeloof. En die genade van ons Here was baie oorvloedig met geloof en liefde wat in Christus Jesus is. Dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wereld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Christus Jesus in my as die vernaamste al sy lankmoedigheid sou betoon, om een voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo tot die ewige lewe. Aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Dit is die woord van God. Salig elkeen wat hierdie woord hoor, dit bewaar en daar volgens leef. Kom ons bid saam. Ons dankie, Heer, dat ons U mag aanbid in heerlikheid, in grootheid, dat ons U mag bid vir die majesteit en die mag, dat ons mag weet, ons koning het na die hemel opgevaar, uit sy plek ingeneem aan die rechterhand van die Vader, en hy voer sy reddingsplan uit. Dankie Here Jesus dat U na hierdie wêreld toe gekom het om hierdie reddingsplan te verseker.
Dankie dat u as koning na hierdie wêreld toe gekom het om die stryd te stry en dat u as oorwinnaar in heerlikheid weer opgeneem is in die hemel. Here, vir ons as mense is dit moeilik om te begryp, maar ons dankie dat ons ook op hierdie dag mag dink aan die grootheid en aan die goedheid. En ons wil bid, Here, dat u deur die Gees ook so in sondaars harte sal werk, dat ons ook soos Paulus kan sê, dit is betroubaar en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste van die sondaars is, die grootste van sondaars. Here, ja, u kom doen die wonder om mense wat verlore is, terug te bring en die lewe te gee, ewige lewe. U doen die wonder om deur die wedergeboorte mense wat geestelik dood is, op te wek tot 'n nuwe lewe, 'n lewe waarin God verheerlik en gedank kan word. Ons wil vra, Here, dat u dit vanoggend opnuut ook weer in ons lewe sal doen, dat ons sal beleef die krag, die heerlikheid van u werk in elke een van ons. In Jesus naam. Amen. Aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Partyfilms begin mos waar die verhaal eintlik eindig. En dan word 'n mens so stukkie vir stukkie in tyd teruggeneem om te sien hoe die sake geloop het, hoe die sake uitgewerk het tot hierdie klimaks toe. En aan die begin, of aan die einde van die film, maak die begin van die film vir jou sin. Hemelvaart is byna so. Dit is die einde van ons Here Jesus se tyd op aarde,
Ons gedenk hoe dat hy op een triomfantelike wijze opgevaar het na die hemel toe, en ons kan samen met die apostel Paulus sê, aan die koning van die eeuwe, die onverderfelijke, onsienlijke, alleenwijze God, kom toe die eer en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Jezus Christus, die koning, voer sy reddingsplan uit. Een bedeling word beëindig, een andere bedeling begin. En ons moet uitmaken hoe ons leven in hierdie groter schema van die leven inpas. Ons moet sin maak met ons omstandighede in die groter verloop van die wereldgeschiedenis. Ons moet as gelowiges vir onszelf afvragen: hoe het ons gekom tot hier? Ons moet ook as gelowiges weet hoe en hoekom ons geloof in hierdie wereld met ander mense moet deel. Hemelvaart wys vir ons die toneel van die troonbestuiging van ons groot koning. Hy het sy stryd op aarde gestry en hy het oorwin, en hy keer as die oorwinnaar terug om die ereplek aan die rechterhand van ons Vader in die hemel weer op te neem. Vandaar regeer hy oor die geskiedenis, hy regeer oor die kerk, hy regeer oor ons. En hy doen dit totdat hy weer sal terugkeer om alles te beëindig met sy wederkoms. Met die wederkoms gaan alles ophou om te bestaan soos wat ons het nou ken, want met die wederkoms breek daar een bedeling aan waar daar een van twee ewige bestemmings vir mense sal wees. Een waar gelowiges in heerlikheid vir ewig in die hemel sal wees, saam met God die enig. Die ander is die bestemming waar ongelowiges vir ewig in die verderf buite Godse teenwoordigheid sal wees. Hoe kom ons daar uit? So ek wil vanoggend aan die hand van paragraaf 1 tot 6 van die Dordtse leerreël se eerste leerstuk vir ons wys hoe die verloop daarnatoe dan ook is. Die toneel skuif in paragraaf 1 van die Dordtse leerreël se eerste leerstuk terug na die paradys toe. Daar waar iets verskrikliks gebeur het. God het alles goed geskape, die mens was volmaak, volkome heilig, volkome rein, die mens sou vir ewig lewe. God het in 'n baie besondere gemeenskap met die mens geleef. In Genesis 3 vers 8 lees ons, uit saans in die tuin kom wandel saam met die mens en sy vrou in die aandwindjie. Maar toe vind die sondeval plaas en die mens verloor sy heiligheid, hy verloor sy reinheid, hy verloor die ewigheid. En van daar af is die hele mens gedompel in sonde. God is heilig en hy moet sonde straf. Alle mense sou onder die oordeel van God moes sterf. Nie enkele mens leef meer reg voor Godse oë nie, want die mense natuur, sy hele wese is deur die sonde verwoes. En hierdie val van die mens in sonde druis so in teen die bedoeling wat God vir die mens en vir die wêreld gehad het. God kan nie verduur dat die hele mensdom verlore moet gaan nie, want dis nie waarvoor hy die skepping van die mens bedoel het nie. Dis wat die eerste paragraaf sê. God maak 'n nuwe appel op mense om in hom te glo en aan hom gehoorsaam te wees. Elkeen wat glo, sal nie verlore gaan nie, maar sal vir ewig lewe. Paragraaf 2 sê vir ons, God voorsien redding in sy seun. Daarom stuur God verkondigers van hierdie evangelie in die wêreld in, om mense op te roep tot geloof in Christus Jesus. Geloof kom deur die verkondiging van die evangelie, deur die prediking van Christus, en God stuur mense om hierdie boodskap van verlossing in Christus Jesus reg oor die hele wêreld te gaan verkondig en mense te roep tot geloof, sê paragraaf 3. Die evangeliese verkondiging het een van twee gevolge. Mense
glo dit, of hulle verwerp dit. Daar is nie een tussenposisie nie, jy kan nie op die draad sit, wanneer jy die evangelie hoor nie. Die wat glo, ontvang die ewige lewe. Die wat dit verwerp, bly onder die toren van God, waaronder hulle gekom het met die sondeval, en met hulle eie ongeregtigheid. Vir ongelowiges was die koms van die seun van die mens na die aarde toe nutteloos, want het verander niks aan hulle omstandighede nie. Hulle was deur ongeloof verlore, en hulle bly deur hulle ongeloof verlore, sê leerstuk 1 paragraaf 4. Dit bring mens by die vraag, hoekom sekere mense glo en sekere mense nie glo nie. Die Dordtse leerreël sê vir ons in paragraaf 5, die oorsaak vir ongeloof is by die mens. Die sondige natuur het jou belyn vir ongeloof en vir ongehoorsaamheid. Die sonde in jou maak dat jy nie sal glo nie, dit maak dat jy dit sal haat, en as jy selfs die weg van saligheid kan hoor en dit aan jou verkondig word, dan antwoord jy met haat daarop. Jy wil dit nie sien nie, jy wil dit nie hoor nie, jy wil dit met mag en mening beveg. Hoekom glo sommige mense dan wel? Want die Here werk met sy genade in hulle. Hy werk kragtig met sy genade in hulle. Hy oorkom hulle ongeloof met sy redding. Hy werk die geloof in ongelowige mense se harte. Dis hoekom Dordtse leerreëls leerstuk 1 paragraaf 5, Efesiërs 2 vers 8 en Filippense 1 vers 29 aanhaal, wat duidelik stel dat ons uit genade gered word deur die geloof as 'n gawe van God wat hy aan sekere mense gee. Geloof is 'n genadegawe wat in sekere mense se harte bewerk word. Dit word bewerk in mense wat sonder hierdie genadegawe ook verlore sou gegaan het, soos al die ander. Die mens dra self die skuld vir ongeloof, die mens is self die oorsaak van ongeloof en ongehoorsaamheid, maar God is die bron van geloof, sê paragraaf 5. Paragraaf 6 sê vir ons, God het besluit vir wie hy die geloof gaan skenk, want hy doen alles volgens die raad van sy wil, Efesiërs 1 vers 11. En wanneer hy besluit om die geloof in mense se harte te werk, dan maak hy daardie uitverkore sondaar se harte sag en ontvanklik vir sy woord, alhoewel dit van nature kliphard en verhard is. Hy buig mense se harte om tot geloof, alhoewel dit van nature vir ongeloof bestem is. Die ander mense bly soos hulle was. Hulle was hard en ongevoelig en ongehoorsaam en vyandig teenoor God en hulle bly dit. Ten spyte daarvan dat Jesus na die wêreld toe gekom het, ten spyte dat hierdie evangelie aan hulle verkondig word, God tree nie onregverdig op as hulle onder die oordeel bly nie, want hulle is in die ellendige dompel met die erfsmet en die erfsonde van die sondeval, en hulle het self hulle eie sonde en ongeregtigheid dag vir dag meer en meer en meer gemaak deur in ongeloof en ongehoorsaamheid te leef. Ons weet en ons sien het in die wêreld hoe tree ongelowige mense op wanneer die evangelie verkondig word. Hulle tree met haat op teen mense wat hulle waarsku teen hulle verdorwenheid. Hulle regverdig hulle eie sondige lewenswyse, sodat hulle kan aangaan om hulle sonde te hou en dat hulle kan aangaan om hulle sonde meer te maak. Hulle bly God en sy verkondigers van redding te haat. Hulle volhard met entoesiasme en met oorgawe en met ywer in hulle sonde. Hulle keer hulle rug met afskuw op die weg van verlossing
en op Jesus Christus en sy woord. En die uitverkorenes sou dit ook gedoen het, as het nie was dat hulle deur die genade van God vernieuwe is nie. Dit is en het bly in die aard van 'n sondaar om van God af weg te vlug, soos wat Adam en Eva dit direct na die sondeval gedoen het. Dit bly in die aard van 'n sondaar om nie God te gaan soek en hom te roep en na hom terug te keer nie. En ons sien hoe dat die opstellers van die Dordtse leerreëls hierdie lyne van die skrif nagevolg het in die opstel van hierdie belydenis. As ons weer kyk na 1 Timoteus 1, dan sal ons sien hoe dat hierdie patroon op 'n mate ook gevolg word. Paulus kom in 1 Timoteus 1 en hy skryf vir sy seun Timoteus, sy geestelike kind Timoteus, en hy stel die belangrikheid van die ware evangelie voorop in vers 3 tot 6, en hy sê die doel van hierdie gebod is dat mense God met liefde uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en 'n ongeveinsde geloof kan lief hê. Maar hy sê vir ons in vers 6 dat mense daarvan afdwaal. Hulle verval in onsinnige praatjies. Hulle wil nie in die weg van die waarheid loop nie. Hulle wil leraars van die wet wees, maar hulle verstaan nie die dinge waaroor hulle praat nie, sê Paulus in 1 Timoteus 1 vers 7. Hy sê die wet van God is gegee vir wettelose en vertugtelose mense. Kom ons lees weer vers 9 en 10. Die wet is nie gegee vir die regverdige nie, maar vir die wettelose en tugtelose mense, goddelose en sondaars, onheiliges en ongewydes. Daar spreek hy mense aan wat die eerste tafel van die 10 gebooie oortree. Vadermoorders, moedermoordenaars, moordenaars, hoereerders, sodomiete, mensediewe, leenaars, myneediges en wat daar anders met die gesonde leer in stryd is. Wat doen hierdie mense as hulle gewaarsku word oor hulle wettelose en tugtelose lewe? Neem hulle dit ter harte en bekeer hulle hulle tot God, slaan hulle 'n nuwe lewenskoers in, of verwoes hulle eerder die lewe van diegene wat hulle waarsku? Vra maar vir Israel Filou, wat in die afgelope tyd mense gewaarsku het oor die gevolge van 'n sondige lewe. Sodomiete, wat in stryd is met die gesonde leer. En die ander, is mense dankbaar dat hulle gewaarsku word teen die bestemming waarheen hulle lewe mik? Nee, hulle tree op met haat. Paulus sê, hierdie sondige leefwyse is in stryd met die gesonde leer. En hulle sal in stryd daarmee bly leef, totdat hulle deur die genade van die gesonde leer oorrompel word, soos wat die Here dit met Paulus self gedoen het. Paulus sê, die gesonde leer van die evangelie is deur die heerlikheid van die salige God aan hom toevertrou, skryf hy in vers 10 en 11. Jesus Christus het op die pad na Damaskus aan Paulus verskyn en daar vir hom gevra, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Die Here daar vir Paulus ook gesê, dis vir jou hart om teen die prikkels te skop. Paulus kyk in 1 Timoteus 1 vers 13 na wat hy vroeër was en hy sê, kyk wat was ek? Ek was 'n lasteraar. Ek was 'n vervolger. Ek was 'n geweldenaar. Ek was iemand wat heeltyd teen die prikkels van die Here geskop het. Soos ons in Handelinge 9 vers 5 lees. So 'n sondaar, so 'n mens, het die Here in barmhartigheid en genade geneem en hom in die bediening van die evangelie gestel.
Paulus praat dan van die genade wat oorvloedig is, en hy sê die genade van onze Here was baie oorvloedig met geloof en liefde wat in Christus Jezus is. Daarvoor kan hy net vir God dank. Lees ons in vers 12. Paulus sê vir ons, dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jezus in die wereld gekom het, om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is, die grootste, die ergste. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jezus Christus in my as die vernaamste van die sondaars, al sy lankmoedigheid sou betoon, om een voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo tot die eeuwige lewe. So werk die Here. So kom hierdie uitverkiesende liefde van die Here en so stort hy die genade in 'n sondaarse lewe uit, sodat so 'n sondaar moet antwoord en sê, Here, wat wil u hê moet ek doen? Ons Here Jezus voer sy reddingsplan op aarde uit. Hy laat nie toe dat die sonde van die mensdom sy plan in die wiele ry nie, en daarvoor loof Paulus vir Christus, die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God. Aan hom kom die eer en die heerlikheid tot in alle eeuwigheid. Paulus sê, wat sou ek hier sonder wees? Wat sou Paulus se eeuwige eindbestemming gewees het sonder hierdie genade? En as hy daar beland het, sou hy God daarvoor kon verkwalik? Sou hy kon sê, God, dis u skuld dat ek verlore is? Dink nou na oor jou lewe. Waar pas jou lewe in hierdie groter skema van God se raad? Ken jy Christus as die verlosser van jou lewe? En as jy kan sê ja, dan glo ek sal jy ook sê deur die genade ja. As jy hierdie sekerheid in jou hart het, wil ek by jou weet, is dit deur jou eie toedoen? Is dit deur jou eie toedoen dat jy die Here leer ken het? Selfs al het jy in 'n Christelike huis groot geword, is dit deur jou eie toedoen dat jy in die verbond gebore is, dat jy deel van die verbond was? Is dit deur jou eie toedoen? Of is dit deur die onuitspreeklike genade dat Jezus jou ook in hierdie wêreld kom soek en kom red het? Wat moet jy oor jou lewe sê sonder Christus? Sou jy nie ook die vernaamste van die sondaars wees nie? Tot watter kwaad is jy alles in staat? Sou daardie kwaad in jou lewe nie ten volle geblom en tot volwassenheid gekom het as dit nie vir die genade van die Here was nie? Wat sou van jou lewe geword het sonder die oorvloedige genade van die Here Jezus Christus? Wat sou jou ewige eindbestemming wees daarsonder? Sou jy God daarvoor kon verkwalik? Geliefdes, ons sien met hemelvaart Christus in sy heerlikheid, in die ereposisie aan die regterhand van die Vader. En ons word teruggeneem om te kyk na die verloop van die gang van die hele mensdom. Ons word teruggeneem om te kyk na my lewe se verloop. God dank, kan ons ook saam met die apostel sê, aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Jesus Christus, die koning, voer sy reddingsplan uit. Daarvoor kan ons dank. Kom ons bid saam.
Here, dankie dat ons die oë mag opslaan en dat ons die grootheid, die heerlijkheid van ons Here Jezus kan zien met sy troonbestuiging. Ons koning wat hier op aarde die strijd om sy uitverkorene se behoud gestry het. Ons koning wat daar die strijd oorwin het. Ons koning wat kon uitroep, dit is volbring. Ons koning wat triomfantelijk as oorwinnaar na sy ewige bestemming terugkeer. Here, ons dankie dat u u reddingsplan uitvoer. Ons dankie, Here, dat ons deur die spore van die geskiedenis kan gaan kyk wat hier op aarde met die mense gebeur het. En dat ons ook die effek van sonde kan raak sien en dat ons ook vanoggend kan sê, Here, as dit nie was vir u genade nie, dan sou ons ook met ywer, met entoesiasme soos 'n verterende vuur deur hierdie wêreld gegaan het om die sonde te verdedig en om dit goed te praat en om die waarskuwings wat gebring word oor die gevolge daarvan af te maak. Here, ons sien hoe mense dit in ons tyd om ons doen. Ons weet, Here, hoe dat mense deur u woord gewaarsku word en ons lees in die koerante hoe mense u woord en die verkondigers van u woord met verachting behandel. Hoe dat hulle Christus met verachting behandel. Here, so sou ons dit sekerlik ook gedoen het, as dit nie was dat u in hierdie wêreld sondaars kom soek en kom red het nie. Dankie, Here, dat dit 'n betroubare woord is en dat dit werd is om ten volle aangeneem te word dat Jesus Christus in hierdie wêreld gekom het om sondaars te red. Here, wanneer ons na u opkyk in u hemelse heerlikheid, dan wil ons vra dat u ook so in ons harte sal werk en dat u vir ons ook sal gebruik om gestuurdes van u te wees, want ons belydenis sê u stuur verkondigers van hierdie goeie boodskap na u wil, na wie u wil en wanneer u wil. Here, ons wil bid dat ons ook die draers van hierdie verlossingsboodskap sal wees. En ons wil bid, Here, dat oral waar hierdie woord verkondig word, dat dit sy effek sal hê. Ja, Here, die woord het die effek wanneer mense in ongeloof volhard, want het beseel hulle vir die verderf. Maar het het ook die effek wanneer die wat bestem is tot die ewige lewe, glo. Here, ons dankie. Ons wil vra dat u ook u reddingsplan in hierdie wêreld sal volvoer. U wat die koning van die eeue is, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, aan wie toekom die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ons sing gesang 207 vers 1 en 2. Juig verlostes, juig en sing. Jesus het die dood oorwin, hy het uit die graf gegaan, hy het klaar die stryd gestry, lewe is vir ons verkry, roem die vors wat leef en heers. God se volk vier ewig fees.
ons ontvang die seën van die Here, dan gaan ons ook in sy vreugde en in sy vrede uiteen. Die Here sal die seën en die behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Amen. Ek wil vra dat jy net so vinnig sit, Juri. Hy weet nie of hy hoor nie, kom maar so